Die kar ook nie, want tornado word alles bevak vir ons. Ons loek. Hoekom nie? Skoon hem, skoon broek. Ai. Hy is baie groter. Heb jy net 'n bump gevat? Hardcore match? Hardcore. Jakke, hoe vat vandag teen vandag? Ach, liefst. Eendag van hyse groot is wat ons is. Dit is die naaste wat aan die wat sy pelle sal by ons staan. Dit is die naaste. Hi guys. Breakfast of champions. It's about the breakfast. You ordered?